Ek is Nadine van Tjhoko Paint en vandag gaan ek jou inspireer om terug skool toe pret te maak. Wat jy nodig het om natuurlike weefstowwe te kleur, is Tjhoko Paint in die kleur van jou keuse, warm water, en dan wanneer ons later 'n stencil tegniek gaan doen, het jy 'n stencilborsel nodig, 'n Tjhoko stencil in die patroon van jou keuse. Ons werk vandag met die een. Eerste belangrike stap, wanneer dit kom by die kleur van weefstowwe, is om te verseker dat jy op 'n natuurlike weefstof werk. Ons werk op katoen. Ons gaan ons katoen nou doop in water. Die water op die weefstof help net om vir die egalige verspreiding van die verfkleur later. Ek gaan nou Tjhoko in die kleur Godfrey's Glimpse hier byvoeg. En nou roer jy deeglik om te verseker dat die verf en die water mooi meng. My water is lekker warm. Ek neem nou my nat pennesakkie en ek doop dit in my verfkleur. Hier is my pennesakkie in Godfrey's Glimpse wat nou reeds gedroog het. En nou gaan ek hom stencil. Plaas my stencil in posisie. Ek gaan my vryhand gebruik. En dan, belangrik wanneer dit kom by stencilwerk, werk met 'n droë borsel. So ek verwyder oortollige verf en in sirkelbeweging. Mooi egalig. Wanneer my stencilwerk mooi droog is, gaan ek my pennesakkie goed stryk. Om te verseker dat die hitte, die verf, vas sit op die oppervlak. En wanneer jy was, handwas in koue water. En daar het ons 'n pragtige terugskool pennesakkie, 'n grimeersakkie en iets wat jy self moet doen het. Iets wat die kinders in jou huis ook jou mee kan help of die kleinkinders. Volgende doen ons 'n verf en stencil tegniek op 'n hardebandboek of 'n leer. Goed, ek rol met my verfroller mooi egalig deur die verf. Lekker egalige aanwending. Goed, hier het ek 'n boek wat reeds in nuut geverf is. En dan het ek 2 stencilpatrone waarmee ek gaan werk. Ek gaan my stencilborsel gebruik wat ek voorheen gebruik het en ook dieselfde tegniek wat ons op die pennesakkies aangewend het. Druk stencil vas en ons beweeg in sirkelbeweging. Met die boeke gaan ons 'n gelaagde stencil tegniek doen. Ek gaan nou die stencil verwyder. Volgende gaan ek nou nog 'n stencilpatroon bo op hierdie stencilpatroon aanwend. Ek gaan dit doen met Stencil of Paris en wat ek anders gaan doen is ek gaan my Stencil of Paris verkleur met 'n Tjhoko kleur. Ek doop my verfskraper so 2 cm diep in Godfrey's Glimpse. Die geheim is jy wil nie te veel verf by jou Stencil of Paris voeg nie, anders word die pasta te loperig. En nou skraap ek net van die pasta, hou mooi vas bo oor my patroon. En die belangrikste is dat jy kleure gebruik wat jou gelukkig maak. En terwyl die Stencil of Paris nat is, gaan ek my stencil verwyder. En Kylie het 'n skoolboek vir haar nuwe skooljaar. Vir meer inspirasie, gaan lees gerus ons boek of besoek ons YouTube kanaal.